Wie is ek in Christus? Dit is wat ons bedink en bepraat. Vandag dink ons oor die waarheid dat gelowiges 'n plek in die hemel het. Ons dink oor Efesiërs oor wie ons is en waarheen ons op pad is. 2:6 sê: "In Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons 'n plek in die hemel gegee." Dis natuurlik hierdie vers wat Voltaire Die spotter van God en alle Christene laat sê het, "Julle Christene is eintlik 'n patetiese klomp wat net loop en verlang na a pie in the sky when you die." En nie hierdie lewe kan geniet nie. Die wetenskappe van die mens bewys natuurlik die teendeel. Gelowige en ongelowige wetenskaplikes het navorsing gedoen oor hoe gelowiges teenoor ongelowiges die lewe hanteer. Die bevinding was eenparig dat gelowiges die lewe meer geniet as ongelowiges en krisisse beter hanteer. Ja, Christen se vreugde is groter oor die mooi dinge want hulle weet dit kom met die hand van Vader. Hy besluit vir wie en wanneer om te gee en hoe lank dit gaan hou. Ongelowiges is, is so bang in die goeie tye dat dit nie sal hou nie. Dat hulle vrees maak dat hulle nie die goeie dinge voluit kan geniet nie. Kinders van die Here gaan ook met groter vrede deur die krisisse van die lewe. Hulle vind dit iets waarin en waar deur hulle nog meer gereed kan gemaak word vir hulle ewige bestemming. Mense wat nie seker is van die ewige lewe nie, vind probleme 'n geweldige las en hulle lewens word versteur en hulle leef met opstand bitterheid, onvergewensgesindheid, die grootste deel van hulle lewe. Daar is ook gevind dat daar 'n verskil tussen Christene se belewenis oor voorspoet en teespoet is. Twee groepe in die Christelike wêreld. Diegene wat gesê het hulle is Christene, maar eintlik maar self besluit het hoe om te leef, en dan was daar ander wat werklik voluit in Christus geleef het. Hulle wat volgens Kolossense 3:2 geleef het. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Vir die mense wat volheid kon geniet en krisisse beter hanteer het, was hierdie lewe 'n voorbereiding vir hulle bestemming in die hemel. Alles wat hulle gedink, gedoen en gesê het, was en is gerig op die ewige bestemming. Juist hierdie gedagte dat daar vir hulle plek in die hemel is, het hulle aardse lewe, elke gedeelte daarvan sin en betekenis, doel en rigting, maar ook waardevol en leersaam, nuttig en bruikbaar gemaak. Here, leer my vandag vra hoe om opgewonde te wees oor daardie dinge oor my lewe omdat dit my voorberei vir iets so mooi dat dit nie beskryf kan word in aardse terme nie. Amen.